COBRA het ontwikkel in 2002 in Amerika. Die persoon wat hom gestig het, sy naam is Chris Sutton. Chris was 'n voormalige sheriff en 'n maximum security corrections officer en hy het letterlik in sy polisiekar het hy COBRA se kurrikulum sit en skryf. Ons het betrokke geraak by COBRA in 2014 en sedertdien het COBRA gegroei tot die grootste self-defense brand ter wêreld. Geslagsgeweld is 'n groot probleem in Suid-Afrika en bitter min vroue neem die inisiatief om met hulle eie uit 'n selfverdediging kursus te doen. Hulle het gewoonlik hierdie persepsie dat dit 'n martial art soos karate of daai tipe van ding is. En hierdie is vir ons 'n ideale geleentheid om vroue te wys, maar dit is eintlik maklik om selfdefense te leer. So ons maak graag gebruik van hierdie tipe platforms om vroue te help bemagtig en hulle bloot te stel aan selfverdediging. Vandag gaan ons met die dames behandel hoe om 'n moeiliker teiken te word vir kriminele, hoe om aanvalle te voorsien, die pre-attack indicators soos ons dit noem, hoe jy jouself uit 'n situasie uit kan praat en dan natuurlik ook die fisiese tegnieke wat 'n ou moet kan gebruik om jouself te verdedig as praat nie langer werk nie. So ons gaan die hele spektrum met hulle doen, maklik om te leer tegnieke, so enigiemand kan dit doen en die doel is dat selfverdediging toeganklik moet wees vir almal. Ons sê altyd vir die mense die belangrikste tip wat jy kan onthou vir selfverdediging is die AAA beginsel. Die eerste A staan vir awareness, met ander woorde wees bewus van wat om jou aangaan. Die tweede A staan vir alarm, met ander woorde luister na jou instink, jou gut feel, en dan die derde A staan vir aksie, action. Wat doen jy in die situasie? So in die algemeen, as iemand jou lewe in gevaar stel, beklei jy met alles wat jy het. As hy jou eiendom soek, is dit gewoonlik die veiligste om dit maar op te gee. En as jy kan wegkom, as jy met ander woorde kan hardloop in 'n situasie vermy, is dit altyd die beste oplossing. So dis die belangrikste tip wat ons vir ouens kan gee. A. So wat gaan jou help? Kennis. En hoe om die regte goed in die regte omstandighede te doen.